Goeiedag Via en baie welkom by die Hoërskool Brackenfell in die Noordelike Voorstede. Aanvanklik het ons skool bekend gestaan as die grootste dubbelmedium skool in die Wes-Kaap. Nie meer nie. Met nasionale sportsterre soos Charmaine Baard, Shanay Stadler, Courtnall Skosan en Dane Paterson. Wie wil dan nou vir ons net 'n nommer noem? Maar dis nie wat vir my die meeste beïndruk van hierdie skool nie. Ek is al 10 jaar verbonde aan die skool as Afrikaans onderwyseres. En die ding wat vir my uitstaan van die skool is dat dit werklik sy lese uitleef. Die skool in die gemeenskap, vir die gemeenskap. Diversiteit was nog nooit so groot nie. Dit gaan u sien wanneer u ons volgende 3 deelnemers ontmoet. Goeiedag Via, ek is Dominique Voegs en ek is die hoofmeisie van Hoërskool Brackenfell. En dit is my oupa, die voorlaaste skoolhoof van Hoërskool Brackenfell. En dit is my ma se klaskamer. Maar nee, ek weet wat julle dink. Dis nie hoekom ek die rooi baadjie het nie. Kom ek gaan wys vir julle hoekom. Die leiers baadjie word slegs toegeken aan leerders wat ereklere verwerf in kultuur, leierskap, sport en akademie. Ek weet nie presies wie gaan hier oorhandig en wie gaan uittrek. Hierdie het ons glad nie geoefen nie. Dis 'n totale verrassing. Ons vra nou, daar gaan die blou baadjie. Ek is slegs die 4de leerder in die skool se geskiedenis wat die baadjie ontvang het en ek het dit hierdie jaar in 2017 ontvang. Ek is mal oor lees en skryf en ek is bevoorreg genoeg gewees dat 2 van my kortverhale al gepubliseer is. Ek is ook die redaktrise van die skool se koerant Die Riviera. Dit is eendag my droomberoep om 'n joernalis te word. Ek is ook baie lief vir sport en het al provinsiale klere verwerf in landloop en atletiek. In graad 8 is ek onverwags deur 'n modelagentskap raak gesien en ek wil dit nou as 'n manier gebruik om eendag die wêreld te sien, want dit is een van my grootste drome. Ek is Gustav Meyer en ek het voor ek nog in die hoërskool was, my eerste skoot hier by Hoërskool Brackenfell afgevuur. Ek het laas jaar in 'n wêreldkampioenskap my land verteenwoordig as 'n Protea skut. Ek dink die rede hoekom ek so baie hou van wiskunde is omdat dit so 'n nou verband hou met skuifskiet. Jy sien my amper nooit sonder 'n wiskundeboek onder my arm nie en ek het hierdie obsessie met probleme wat jou gewone skoolkind as bo hulle vuurmaakplek sou beskou. Dit is hoekom dit vir my so groot voorreg sal wees om deel te neem aan hierdie superskole kompetisie. Sorry. Dis nie ek daai nie. Ek is nie een van daai rugby ouens nie. Ek speel wel tennis vir ons skool se eerste span en het ook my WP klere ontvang vir atletiek. Maar dis nie my passie daai nie. My passie lê by musiek. Ek speel dromme vir omtrent 6 jaar. Ek het in my kerk ook gespeel. Ek het ook koor gedoen, maar ek het dit gelos vir ons skool se a cappella groep, waarin ek ook my ereklere ontvang het. Ek doen dans as 'n vak hier by Hoërskool Brackenfell en ek tree op gereeld by baie van ons skool se kompetisies. I'll bring the beat to your box.